Baie welkom by Infanta 4x4. Ek en Gerald gaan vandag vir julle wys hoe eenvoudig dit is om die Enkulu 3 se afdak oop en toe te maak. Eerste, natuurlik, maak die sak oop. Goed, so volgende maak ons die sak oop, gooi hom net agtertoe en dan as ons die beltjies losmaak, gooi hulle ook net oor aan die agterkant dat hulle uit die pad uit is as ons hom weer wil toemaak. So jou dwarspale sommer saam met die seil opgerol. Haal hom maar net uit. Ons gaan hom nou gebruik. Sit hom daar neer. Eerste gaan ons agtertoe met daai arms en dan hierdie span gaan net vorentoe. Ons gaan hulle in die agterkant van by mekaar aan mekaar vasmaak om die afdak lekker spanning te gee. As ons die afdak vasgetrek het aan die agterkant, sal jy sien elke arm het sy eie voetjie in. Op 'n mooi windstil dag soos vandag, laat sak ek net die twee middelstes. Dit is voldoende. En dan sit ons die dwarspaaltjie in om die seil lekker styf te trek. Jy sal sien elke arm het 'n poot en elke poot het 'n toutjie waarmee die afdak lekker goed kan anker aan die grond. Wat jy ook moet seker maak as dit reën. Haal uit hierdie dwarspaal en jy sal sien in die middel is daar ook toutjies. So indien dit reën, trek die tou lekker styf af, laat die afdak 'n geet vorm en die water kan afloop, sodat dit nie 'n dam vorm op die afdak nie. Aan die binnekant van die afdak en die bokant is daar ritsluiters. Sykante is opsioneel. Jy kan tot en met 6 kry van voor tot agter om die wyntjie uit te hou. So om die afdak toe te maak, haal die dwarspaaltjie uit. Maar die seil lekker styf hou. Vou die voetjies dan net terug op hulle plek. Hulle skuif net daar bo in. En dan gaan ons om na die agterkant om hom los te maak. Dit is belangrik om seker te maak dat die afdak se sak uit die pad uit is. So gooi die sak agtertoe oor en ook die beltjies. Dit is maklik om dit van die binnekant af buite kom as jy die gas oopzip. Dan die seilsak net terug te trek en die beltjies ook uit die pad uit te vat vir as ons die afdak toevou. So ons vou eers die voorste arms toe. En dan bring ons die agterstes. Gerald, wil jy nie vir ons net die agterste bracket, moet jy net invou. So as jy dit gedoen het, dan gaan die sak net makliker toemaak. As dit is, dan kan ons die dwarspaaltjie saam met die seil oprol. Goed, so as ons hom lekker styf opgerol het, dan knip ons hom net daarin en trek hom vas. Voor en agter is ook 'n streppie. So as jou afdak lekker styf opgerol is en die beltjies is vas, dan kan ons maar net die seilsak toemaak. Trek hom maar net van bo af en verkieslik trek ons die ritsluiters van voor af na agter dat die wind hom nie kan oopwaai nie. Hierdie is aan Howling Moon se 360 swing on wat 'n lekker groot oppervlakte het en genoeg same skaduwee bied. Ons het ook alternatiewe opsies. Geniet hom, lekker kamp.